Maar tewes koning Rosekrans het gesê almal in Blommeland moet hulle huisies verf, want die koningin by kom kuier en hy wil hê alles moet baie mooi lyk. Moet nou nie weer laf wees nie, Matthewes. Dis 'n groot klip wat ons moet afrol en jy moet my nou help. Jy moenie 'n ou lui kantjie wees nie, Matthewes. Ons kan nie die dak verf as die klip hier is nie. Liewe Heksie, waar is jy? Hier is ek, Blommie, op die dak. Heksie, wat maak jy daarbo? Ek gaan my dakkie verf vir die koningin by. Sis, julle lag vir my. Julle dink altyd julle is snaaks. Dis die feekoningin, Heksie, nie die koningin by nie. O, ek het 'n bietjie vergeet van die feekoningin. Ek het jou kom help, Heksie. Ek het my huisie klaar geverf. Jy weet, die feekoningin kom môre. Ai, dis gaaf, Blommie, maar ek moet net eers die ou klip afstoot. Ah, Ek sal jou kom help, Heksie. Waar's jou leer? Ek het nie 'n leer nie. Ek en Matthewes het sommer met my besem opgevlieg. O, oh, so ja. Ek sal maar hier rus tot jy my kom haal. Ek gaan nou die klip afstoot, Blommie. Oppas dat dit nie op jou toenails val nie, hulle sal blou word. Toe maar, ek is ver van die klip af. Ah, so. Hier kom hy. Daar's die ou klip nou weg, Matthewes. Kom ons vlieg grond toe om vir Blommie in die verf te gaan haal. Moenie teen die klip vasvlieg nie, Heksie. Hier kom ons. Heksie, kyk jou dak. Die wind wil my dakkie steel. Daar gaan die dak. Ai, o, Kyk daar, Heksie, kyk net. bring terug my dakkie, want jy kan hom geen vir jou vat nie. My kombuisdakkie is weg. Heksie, was jou dak nie met skroefies vasgemaak nie? Wat se skroefies? Ag, Heksie, dan het die klip hom seker vasgehou. Ai, o, ek het 'n bietjie vergeet van die klip wat my dakkie vashou. Wat gaan ek nou maak? Toe maar, Heksie, ek en die ander kabouter sal môre vir jou 'n dak kom opsit. Vanaand kan jy en Matthewes by my huis kom slaap. Ai, dankie Blommie, maar ons sal liewer hier bly. As ek die huis so los, dan steel die gifappeltjies al my goed. Ai, ek het nie geweet daar skyn so baie sterretjies oor my kombuis nie. Ek dink dit was 'n bietjie slim om daai ou klip af te rol, weet jy, Matthewes? Wie klop so, hè? Mag ek inkom asseblief? Goed. Ek sal die deur oopmaak. Ai, o, is jy die koningin by? Nee, ek is 'n feetjie. O ja. Die koningin by kom môre eers. Het jy vir my kom kuier, feetjie? Ek het kom vra of ek vandag hier kan slaap. Ek het verdwaal en ek sal eers weer wanneer dit lig is my pad kan kry. Ek weet van verdwaal. Dis wanneer mens nie weet waar jy is nie. Dis reg. Kan ek maar hier bly? Ja, maar my dakkie is 'n bietjie weg. Dit maak nie saak nie. Ek is maar net te bly om 'n slaapplek te hê. As jy daar onder die tafel slaap, sal jy nie nat word as dit reën nie. Ai, o, dankie Matthewusie. Ek het 'n bietjie vergeet van kuiermense. Jy kan maar in my bedjie slaap, Feetjie. Ek en Matthewus sal onder die tafel lê. Baie dankie. Dis gaaf van jou. Ek sal vir jou 'n koppie melk ook gee voor ons gaan slaap. Juffrou Feetjie. Juffrou Feetjie, waar is jy? Die Feetjie is weg, Matthewus. Heksie, Heksie, kom gou, ek het 'n boodskap vir jou. Hallo Blommie. Koning Rosekrans het my gestuur om jou te roep. Jy moet dadelik na sy paleis toe kom. Ai, o, wat het ek gemaak? Ek weet nie, Heksie, maar jy moet gou maak. Ek moet eers my haartjies vleg. Klim liewer op jou besem en ry, Heksie. Jy weet die koning hou nie daarvan om te wag nie. Goed, Blommie. Ai, Feetjie, daar is jy, jou ou stoutertjie. Toe ek vanmôre jou pap wou bring, was jy weg. Lavinia, mens praat nie so met die feekoningin nie. O nee, dis nie die koningin by nie. Dis die Feetjie wat gisterand by my gekuier het. Die koningin by kom later. Lavinia Heks, hoe durf jy so met my praat? Sis, koning Rosebaard raas met my. Toe maar, Heksie. Ek is seker koning Rosekrans is nie kwaad vir jou nie. Ek moes gisterand al vir jou gesê het dat ek die feekoningin is. Maar ek hou daarvan om onverwags op 'n plek aan te kom. Dan sien ek watter soort kabouters of heksies daar woon. Ek weet nie van onverwags nie. Die feekoningin het gouer gekom as wat ons gedink het, Lavinia. En daarom sê ons sy het onverwags gekom. O, ek is jammer koning Rosedoring het my Rosekrans, Lavinia. O ja. Ek is jammer koning Rosekrans het my onverwags laat kom. Ek het nie eers tyd gehad om my vlegseltjies te maak nie. Maak nie saak nie, Lavinia. Die feekoningin sê jy was baie goed vir haar en nou wil sy iets vir jou doen. Ag, dit was niks nie, juffrou By. My feetjies gaan 'n nuwe dak op jou kombuis sit, Heksie. En ek sal vir hulle sê om een hoekie van glas te maak. Dan kan jy altyd deur jou dak na die sterre kyk. Haai o, dankie koningin. Dan is ek die enigste heksie wat ek ken met 'n sterretjies kombuis.